Geliefdes in die Here, hartelijk welkom op hierdie Bijbelsondag, soos bekend in die jaarboek van die NG Kerk, die laatste zondag in Augustus, gewoonlijk dan bekend als Bijbelsondag. Ontvang hiermee ons hartelijke dank en waardering, teenoor u as lidmate, as donateurs, as gemeente, vir soveel jare van getrouwe loyale en hartelijke ondersteuning teenoor die Bijbelgenootskap, zodat ons Bijbels bekostigbaar kan hou, zodat die armste van die armes een bekostigbare Bijbel kan betalen. Hiermee saam ook, baie dankie dat jy vanmorgen vir die Bijbelgenootskap die forum skep, om via hierdie kanaal dan aan jy ook die woord van die Here te bedien en ons hartelijke groete wense aan jy oor te dra. Inderdaad, vanmorgen Bijbelsondag in die eerste plek, omrede die eerste plek, dit is die herdenking van die stichtingsdatum van die Bijbelgenootskap van Zuid-Afrika, sedert die 23 Augustus 1820 in Tuinhuis in Kaapstad, is die Bijbelgenootskap van Zuid-Afrika van jaar 201 jaar oud. Te midden van COVID, verlede jaar, was ons 200 jaar oud. En van al die feestviering wat ons vir baie jare lang beplan het, kon regtig nie veel tot sy reg kom nie. In die tweede plek herdenk ons dan ook die 88ste verjaarsdag van die Bijbelvertaling in Afrikaans. Sedert die 27 Augustus 1933 in Bloemfontein geloods, die eerste Afrikaanse Bijbelvertaling was die nationale loodsing daarvan in Bloemfontein. En eweens daarmee so dan ook verlede jaar tijdens die verjaarsdag, die 200ste bestaan van die Bijbelgenootskap van Zuid-Afrika, was die derde Afrikaanse Bijbelvertaling, die directe vertaling, die 2020 vertaling, geloods. En ek wil baie sterk aanbeveel dat jy die vertaling sal bekom. Hy kost R129 by die Bijbelgenootskap of R329 vir die Leekser vertaling. En ek wil toch vir die vraag, kry om ter hand. Dit is die beste Bijbelvertaling in Afrikaans nog tot op hede, selfs as die 33 vertaling, omdat die omrede die brontekst wat ons gebruik het vir die 2020 vertaling is 'n baie ouer brontekst as die brontekst van selfs die 1933 vertaling. En hierdie brontekst word deur 150 Bybelgenootskappe wêreldwyd erken en wêreldtale word daaruit vertaal, want dit is al onbekend, hoe ouer jou brontekst, hoe meer betroubaar is jou vertaling. Al 11 ons amptelike tale beskik oor 'n volledige Bijbel. Soli Deo Gloria daarvoor. Ons is tans bezig met die minderheidstale, die Koe en die Kwe sangroepe hier by Platfontein in Kimberley, wat strek tot Botswana en Namibië, om vir hulle dan ook in hulle moedertaal een Bijbel te gee, volledige Bijbel. Eindelijk moes hulle eerste Bijbel gekry het as die oertaal van Afrika, en nou is hulle laaste aan die woord, en ons sien uit om met hierdie prachtige vertaling dan ook van die Koe en die Kwe
baie gauw voor een dag te kon kom. Ons vraag ook die voorbeding vir hierdie vertaling. Ek sluit af, die Bybelgenootskap is nie 'n kerk nie, geliefdes. Ons is 'n dienslichaam deur die kerk in die lewe geroep 200 jaar gelede om die kerk diensbaar te kan wees, deur die kerk te kan bedien met 'n betroubare vertaling uit die brontekst. En om die Bybelgenootskap te kan ondersteun, beteken dan dat die Bybelgenootskap moet Bybels bekostigbaar hou deur die ondersteuning van die kerke. Ons verkoop nie 'n Bybel hier by die Bybelgenootskap teen dit wat ons kos om te druk teen meer as R155 en meer nie. Ons verkoop 'n Bybel by die Bybelgenootskap, 'n standaard Bybel, in samenwerking met die kerksondersteuning teen R100 of net onder R100 per Bybel. So elke vertaling, elke Bybel wat ons hier verkoop in die standaard druk Bybel, is daar 'n verlies per Bybel van R55 wat die Bybelgenootskap moet verhaal van kerke, van donateurs, van sakemanne en van lidmate. En daarom ons beroep tot elke lidmaat om hulle te beywer om minstens een Bybel per lidmaat per jaar by jou kerkkantoor in te betaal, of die kollekte, of die stap vir Bybels, of wat ook al, om die Bybelgenootskap te ondersteun, sodat Bybels nie te duur word nie, want as die kerke ondersteuning in gebreke bly, dan moet ons Bybelpryse verhoog, en gaan Bybels te duur word, en gaan ons moet ons store weer vol Bybels pak, want ons het nie, ons store word uitverhuur, ons het nie voorraad nie. Ons dank die Here daarvoor, dat die Bybel nog die mees geleese boek, die mees geseelde boek, die boek is wat die meeste in aanvraag is daar buitenkant. En daarom het ons altyd 'n behoefte aan voorraad, want die aanvraag is groter as die aanbod. Ons dankie daarvoor. Hou daarmee vol. En wil my verkondiging van die woord van die Here dan ook daarby aansluit met Bybel Sondag. Ek vra vir die gemeente, kom ons verenig saam in sy naam. Aan hom wat magtig is om julle van struikeling te bewaar en julle onbevlek en met vreugde sy heerlikheid te laat aanskou, aan die enigste God ons verlosser deur Jesus Christus ons Here, aan hom behoor die heerlikheid en die majesteit, die krag en die mag van alle ewigheid af, ook nou en tot in alle ewigheid. Geliefdes, aan die vir wie God die Vader geroep het wat hy lief het en in Jesus Christus bewaar genade, barmhartigheid en vrede word aan elkeen ryklik geskenk van God ons Vader en Jesus Christus die Here deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Ek wil onmiddellik oorgaan tot die skriflesing van môre, gemeente, terwille van die data wat ons nie te groot op die foon wil laat gebruik nie. En vergun my dan aan die voorhou van môre uit die 20:20 vertaling in aansluiting by my voorafrede Matteus 25 vanaf vers 31. Ek vra jy aandag vir die woord van die Here. Want wanneer die groot bruidegom sy bruid ontmoet in die lees van die woord, dan is dit heilige oomblik en ek vra jy aandag. Wanneer die seun van die mens in sy heerlikheid kom en al die engele saam met hom, sal hy op sy glansryke troon gaan sit. Al die nasies sal voor hom byeengebring word en hulle sal mekaar skei, hy sal hulle van mekaar skei soos herder die skape van die bokke skei. Die skape sal hy aan sy regterhand laat staan en die bokke aan sy linkerhand. Dan sal die koning vir die aan sy regterhand sê, julle geseëndes van my Vader, kom beërf die koninkryk wat vir julle gereed gemaak is van die grondlegging van die wêreld af. Want ek was honger en julle het my iets te ete gegee. Ek was dors, en julle het my iets gegee om te drink. Ek was 'n vreemdeling, en julle het my as gas verwelkom. Ek was nakend, en julle het my geklee. Ek was siek, en julle het my versorg. Ek was in die tronk, en julle het my besoek. Dan sal die regverdiges om antwoord, Here, wanneer het ons die honger gesien, en gevoed of dors, en iets te drinke gegee, en wanneer het ons u 'n vreemdeling gesien en as gas verwelkom of nakend en nie geklee? En wanneer het ons u siek of in die tronk gesien en u besoek? Maar die koning sal vir hulle sê,
Amen, ek sê vir julle, wat julle ook al vir een van hierdie geringste broers van my gedoen het, het julle vir my gedoen. Dan sal hy vir die aan sy linkerhand sê, gaan weg van my af julle vervloektes in die ewige vuur, wat gereed gemaak is vir die duivel en sy engele. Want ek was honger en julle het my nie iets te eten gegee nie. Dors en julle het my iets te drinken gegee nie. Ek was vreemdeling en julle het my nie as gas verwelkom nie. Naken en julle het my nie geklee nie. Siek in die tronk en julle het my nie besoek nie. Dan sal hulle antwoord, Here, wanneer het ons die honger gesien of dors of as vreemdeling of nakend of siek of in die tronk en u nie versorg nie? Dan sal hy antwoord, ek sê vir julle, wat julle vir een van hierdie geringstes nie gedoen het nie, het julle ook nie vir my gedoen nie. Hierdie mense sal weggaan na die ewige straf, maar die regverdiges na die ewige lewe. Mag die Here sy woord in ons harte ryklik seën, dat ons het sal hoor, sal onthou en ook sal gaan doen. Vergun my vanmôre gemeente die woord van die Here in u te bedien in die lig van ons skrifgedeelte, die profetiese rede. En die twee voorafgaande gedeeltes, voorafgaande gelykenis kan u maar gaan lees, daar sien ons van die groeiende nood, die erns waarmee ons gewaarsku word teen sondes van versuim, sondes van nalatigheid. Nie die dinge wat ek en jy doen en verkeerd doen nie, maar dit wat ons doelbewus nalaat om te doen. In die vorige gelykenis die verhaal van die 10 dwaase meisjes, soos die 2020 vertaling dit weerstel, was het net om hulle versuim, dat hulle uitgesluit was uit die bruilofsmaal. Trouwens, hulle het ook na die bruilofsmaal verlang, om hom tegemoet te kom, maar hulle fout was, dat hulle nalatig was, om extra olie met hulle lampe saam te neem. En net so in die voorafgaande gelykenis kan hy gelees van die muntstukke. Die bose diensneg is uitgeroep, is uitgewerp, verskoning, nie omdat hy sy geld, soos die verlore seun in oordaad, deurgebring het, maar eenvoudig, omdat hy versuim het, om daarmee te woeker. En nou vanmôre, ons skrifgedeelte, nog ernstiger, waarsku die Jesus ons in hierdie skrifgedeelte, die profetiese rede, teen die versuimsonde, teen achterloosige, doelbewuste nalatigheid. Die onregverdiges aan die koning se linkerkant is verstoot. Terecht dan, nie omdat hulle sulke groot sondaars of diewe of moordenaars was nie, maar bloot omdat hulle versuim het om te doen. Die groot opdrag van die Jesus, Matteus 28 vers 19, tevens, dis die laaste opdrag wat die Jesus vir sy kerk gegee het, voordat die hemelvaarts gevaar het, het hy vir sy disippels gesê, gaan dan heen, maak die mense my disippels, doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees, en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Jakobus hoofstuk 2, lees ons van geloof sonder goeie werke. In die 2020 vertaling, Jakobus 2 vers 14, wat baat het my broers as iemand sê dat hy geloof het, maar hy het nie dade nie, vers 18. Maar as iemand sê, jy het geloof en ek dade, wys vir my dan jou geloof sonder dade, en ek sal jou uit my dade my geloof wys, vers 26, want net soos vir die liggaam sonder asem dood is, so is die geloof sonder dade ook dood. Dis asof die Jesus hier sê, broeder en suster, die grootste gevaar wat ons hiermee dreig, is nie die dinge wat ons verkeerd doen nie, maar die goeie dinge, waarvan ons die opdrag het, vooral Matteus 28, 19, wat ons nagelaat het om te doen, wat ons ongedaan laat. Dis die sonde waarvan ons die meeste skuldig staan,
en ook dan ironisch genoeg die minste van bewus is. Wat die Jezus hier wil sê vir jou en vir my, geliefde broeder en sister, is, hou aan, staan sterk, wees op jou pos, gereed, met jou goeie dade, totdat Godse genade en sy salige gewoonte deel van jou leven word. Dit moet de tweede natuur word, totdat dit een handeling word, wat bijna mechanisch, amper onbewust geskiet. Zoals of die Heere wil sê, doen goed, totdat jou linkerhand niet meer achterkom wat jou rechterhand doen nie. Kom, ons stel dit eenvoudig. Gee aan God. Doen aan God. Doen aan sy koninkryk. Zodat jy dit voel. En hou dan daarmee aan. Volhard daarmee. Totdat jy dit nie meer voel nie. Dan sal jy ook later mag sê, maar Here, wanneer het ek hierdie dinge gedoen? Dit wil my nie byval, ek kan dit nie onthou nie. En dis die taal van die Christen, broeder en sister, dat as iemand ons daaroor sou prys, of ons daarop sou wys, dat ons nederig verras sal wees, want dis die tak swaar met die vrugte gelaai, wat sy hoof laag buig, afbuig na die aarde toe. Maar dis die ander kant die tak, die leetak, wat trots sy kop opsteek in die lucht en vruchteloos wild vergroei. Aan die ander kant, die onrechtvaardig is, diegene aan sy linkerkant, dan sal hy vir diegene aan sy linkerkant sê, gaan weg van my af, julle vervloektes. En dan sal diegene ook vir hom sê, Here, wanneer het ons die honger gesien of dors of vreemdeling sonder kleren, siek of naak of in die tronk en u nie gehelp nie? Met een pijnlijke verrassing uit ons skrifgedeelte verneem dan die strenge uitspraak van vers 41 in die 20:20 vertaling. Dan sal hy vir die aan sy linkerhand sê, gaan weg van my af, julle vervloektes, in die ewige vuur wat gereed gemaakt is vir die duivel en sy engele. Sien ons hierdie uitspraak van die koning is diepgaande en is ernstig, broeder en sister. Die veroordeling van sondes van nalatigheid, sondes van versuim. Min dinge bring so die gerug van God oor jou lewe. As nie die dinge wat ons doen en verkeerd die nie geliefd is, maar die dinge wat ons nalaat om te doen, in duidelike opdracht van die Here, versuim om dit uit te voer. Dit is vir ons baie bekend in die nagmaalsformulier, voordat ons aan die tafel sit, dat ons eers sal nadink oor ons sondes. Sondes van gedagtes, woorde en dade, en ook ons sondes van versuim, en ons hieroor voor God verootmoedig, en dit belei. Dit gaan nie oor dit wat jy verkeerd doen, maar oor dit wat jy nalaat om te doen. Verskoning. Mag jy jouself dan diep onwaardig en nederig voel. Die dag as iemand jou wys, jou gehoorzaamheid aan die groot opdrag, die laaste opdrag wat die Jesus op aarde voor sy hemelvaart vir ons nagelaat het. Dat jy ook nederig verras mag wees om te hoor. Ek het honger gehad, en jy het my met die vaste spyse van Godse woord in my moedertaal kom bedien en gevoed. Ek het dors gehad, en jy het my die water van die lewe gegee, sodat ek uit sy woord kon drink en nooit weer dors kon hê nie.
Ek was 'n vreemdeling. En jy het my die versekering gegee van 'n woonplek in die hemel deur die Here berei. Anders sou ek dit mos geweet het en sou die Here Jesus dit vir my gesê het op grond van bevestiging van sy woord in Johannes 14. Ek was naak. En jy het my met die wapenrusting geklee sodat ek staande kon bly en weerstand kon bied teen die aanslae van die bose magte en bose kragte in hierdie wêreld. Ek was in die gevangenis. En jy het my deur sy woord bevry van dit wat my gebind het in hierdie wêreld. Mag ek afsluit met die volgende statistieke, vergun my. Van 7359 tale in die wêreld wat gepraat word, broeder en suster, het slegs 700 tale 'n volledige Bybel. Ek en jy in Afrikaans vir 88 jaar. Die Setswana Bybel was die eerste Bybelvertaling in ons land. Die Afrikaanse Bybelvertaling was maar die 8ste Bybelvertaling van ons 11 Bybelvertalings in ons land. Luister mooi, van hierdie 7359 tale het slegs 1549 tale Nuwe Testamente. Slegs 1162 tale gedeeltes van die Bybel opskrif. 3948 tale ontstellend. Het niks van die Bybel opskrif nie, nie Jota, titel, seleksie, testament of 'n gedagte van die Bybel opskrif nie. Die bruidegom is aan die kom. En kom gaan hy kom. Broeder en suster, hy gaan kom rekenskap vra. Elke R55 maak vir iemand 'n bekostigbare Bybel moontlik. Wil jy dit nie ook oorweeg om, as dit in jou vermoë is, in hierdie COVID-tyd waar die Bybelgenootskap dit baie moeilik het, want die aanvraag van Bybels het drasties verhoog, maar ons aanbod het drasties verminder. Wil jy dit nie oorweeg om dalk 'n Bybel per maand, R55 per maand, aan die Bybelgenootskap te skenk? Een Bybel per maand aan iemand wat 'n behoefte het aan 'n Bybel. Vers 40 sluit ons af in Matteus 25, sê dit vir ons baie duidelik. Maar die koning sal vir hulle sê, amen. Ek sê vir julle, wat julle ook al vir een van die geringste broers van my gedoen het, het julle dit vir my gedoen. Wat julle ook al vir die geringste gedoen het, het julle vir my gedoen. Baie dankie dat u die Bybelgenootskap ondersteun om betroubare vertalings, die woord van die Here, vaste spyse in iemand se hand beskikbaar te kan stel in sy moedertaal. Die Here seën vir u. Bid saam met my. Here, onsse Here, aan U die lof, die eer, die dank en die aanbidding van ons harte, dat U so groot en goed is, dat U met kromstokke reguit hou sla, dat U verloste sondaar mense roep om U groot opdrag uit te voer, sodat wanneer die bruidegom kom, almal gereed sal wees op hulle pos, genoeg olie in hulle lampies om die bruidegom te verwelkom. Mag dit so wees tot eer van die naam, tot uitbreiding van die koninkryk en tot stichting van die kerk hier op aarde. Amen. Ek wil die groet gemeente met die seënbede van die Here in Numeri hoofstuk 6 vers 24. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn
en julle genadig wees. Die Heere sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.